Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons kyk na 'n klein woordjie of 'n maklike woordjie, vriendelikheid. Maar wanneer ons kyk wat die Bybel bedoel by vriendelikheid in alle omstandighede teenoor ander alle mense, dan is vriendelikheid nog 'n uitdaging. Hoor vandag se skrif, Lukas 6:35, hy sê: "Nee, julle moet ook julle vyande lief hê. Doen goed aan hulle, leen aan hulle. En moenie bekommerd wees dat hulle julle dalk nie kan terugbetaal nie. Dan sal julle beloning in die hemel baie groot wees. En julle sal werklik optree as God, as kinders van die Allerhoogste. Want hy is goed vir die ondankbares en die slegtes." Is 'n uitdagende versie. Kan ek jou nog verder skok? Dis Jesus se eie woorde. Dis nie eers 'n Paulus verdraaiing of 'n Petrus stelling nie. Dis Jesus self wat sê, ek en jy moet selfs ons vyande lief hê. Hoor daai ene, ons moet leen aan ons vyande. Ek weet nie van jou nie, ek's nie daar nie. Ek leen moeilik vir vriende, never mind vyande. En dan sê hy, en weet jy wat, moenie eens bekommerd wees dat hulle jou nie kan terugbetaal nie, want as jy dit doen, dan is jy iets van die goddelikheid binne in jou. Oor hierdie redenasie wat Jesus sê, want die goddelikheid gee en leen die heeltyd aan jou en my. Jou agterkom, jou asem, jou hartklop, die bloed deur jou hare. Dis die goddelikheid wat lewe aan jou leen. En weet jy wat wil hy terug hê? Jy moet jou lewe vir hom gee. Jy moet in sy diens staan. Jy moet 'n instrument wees in sy hand die heeltyd. Hoeveel van ons betaal regtig terug aan God wat ons hom skuld? Ek dink nie ons doen nie. Maar hy hou aan om vir ons te leen. Hy hou aan om vir ons goed te wees. Hy hou aan om liefde oor ons uit te stort. So hy hou aan vir ons leen. En ons gee nie eens altyd terug nie. So hier's iets van, ek en jy kry ons bron en oorsprong van liefde, van vriendelikheid. Ons kry dit by God. Ons is kinders van God. En ek weet hierdie is baie uitdagende versie en ons almal het werk om te doen. Maar stretch jou hart vandag. Elke keer as jy asemhaal, elke keer as jy dink aan jy lewe. Dis God wat lewe aan jou leen. Betaal jy altyd aan hom terug wat hy vir jou leen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sien soveel geskenke. Ons sien soveel liefde, U leen aan ons soveel asem, soveel gesondheid, soveel van my liggaam. En Here, U vra terug, gee jou lewe, dien my, werk vir my, wees instrument. Hoeveel van ons doen dit regtig. En dan kom U en sê, wees lief, ook aan jou vyande, maar uit my liefde uit. Dankie dat U ons help daarmee, dankie dat ons groei daarin, dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.